Okay, agter het ek die een tulpepot geskuif, of ek het al twee geskuif eintlik. Hier is die daffodils. Ek sien nog steeds niks wat opkom nie. Terme van blomstingels nie. Ek weet nie of hulle sal blom nie. Die hitte dink ek is baie goed. Die fuchsia, het alles ook 'n lang lote. Ek weet nie of ons mens dit moet terugsnoei nie. Blare op die punte. Hierso staan die een pot met die tulpe. En hier staan die ander pot met die tulpe. Ek het dit nou in die son gesit omdat ek gedink het miskien groei dit nie verder nie omdat dit son soek. Ek weet nou nie of dit reg of verkeerd is nie. Daai goeters lyk 'n bietjie beter. Daai goed oorleef nog. Hierso is die appel en die gooseberries en die peer, dink ek. So ja. En dan, ek weet nie, daai ding se blare hou almal af, besig om af te knak, so is goed. Dalk vrek het. Hierso het die boom oornag byna al sy blare verloor en ook die voorste boom. So daar's nou baie meer son in die greenhouse. En as jy hierso sien is die hierdie Afrikaanse orchidee het 'n sy naam Epidendrum, het 'n blommetjie stingel. En daai ding doen niks. Hierdie ding doen niks. Ek is baie bly hy oorleef nog. Ek dink ek is baie bang hy gaan doodgaan. Hy sukkel ook. Daai agterste ene blomme maak oop. Hierdie een se blomme maak ook oop. Hulle almal stoot stingels. Ja, hierdie ene lyk asof hy besig is om nog 'n katjie te maak of iets hier onder. Daai gaan aan. Ek dink hierdie ding het nou gaan nie oorleef nie. Daarso weet ek nie of daai kleintjie gaan oorleef of nie. Die res lyk ook keierig. Nog allemaal blare aan. Jep. En dan hierdie een is maak ook 'n blom stingel hierso. En nog 'n katjie. Daai ene rus. Hierdie een doen niks. Maar daai ene maak Epidendrum het ook 'n blomstingel. Nie mooi kan sien nie. Of 'n blare, iets wat daar uitkom. Ja. En dis die greenhouse.